Parys, ook bekend as die stad van lig, het donderdag 'n dag van rou afgesluit deur die Eiffel-toring se ligte af te skakel. Vrydag het die Franse polisie volgens SAPA 'n drukkery omsingel naby die Charles de Gaulle lughawe waar die twee broers Sahid en Sherif Kawachi glo skuil. Hulle is gebore in die ooste van Parys, maar het as weeskinders groot geword in die stad Reims nadat hulle Algerynse ouers oorlede is. Die jongste van die drie verdagtes in woensdagse grie aanval waarin 12 mense dood is, het hom vroeër aan die polisie oorgegee.